kan net vorentoe kom, hy wil ook net een getuienis vir ons kom lewer. Hy het my lank al gevra, hy sal een bietjie verder vir julle vertel. Niek is deur 'n moeilike tyd hierdie jaar met sy gezondheid. Niek, jy is baie welkom. Goeiemôre julle. Moenie loop nie, ek gaan nie preek nie. So moenie loop, jy bly net sit. Dit is Dominee Dawie se werk. In die begin van die jaar toe ek in die hospitaal was en toe die Here my gehelp het, het ek 'n onderneem om te doen wat ek nou wil doen. So as ek emosioneel raak en my stem bewe, vergewe my. Asseblief toch, verskoon my daarmee. Die Here leer ons bid, maar die Here leer ons ook om te getuig. En ek is 'n diabeet en verlede jaar, hierdie tyd omtrent, het ek 'n wond opgedoen. Ek het gaan visvang, het ek my voet in 'n klip gestamp en my linkervoet, die wond het nie gesond geword nie. En het al erger geword, groot infeksie gekry en ek het teruggekom van die see af. En ek is dadelik na die ortopeed toe. En hy het vir my gesê, Niek, jou voet lyk sleg, jy moet net hier bly, ek sal jou voet met afsit. Dit is vir my gevoel of my hele lewe het in mekaar geval. Ek vang vis, ek jag, ek ry motorfiets, ek het voete nodig. En ewe skielik sê, dokter vir my, ek gaan jou voet afsit. Ek het nie geweet wat om te doen nie. Dis COVID-tyd, ek lê daar alleen in die hospitaal. Niemand mag vir jou kom kuier nie. Ek weet ek het 'n dokter, maar waar kry jy jou hulp vandaan? Ek is in 'n toestand regtig. En ek het gebid en ek het aanhou bid en aanhou bid. En dan sê die ortopeed vir my, dit gaan nie sleg nie, maar die infeksietelling is te hoog. Hy weet nie, miskien moet hy later aan my voet, my been onder my knie afsit. En dit was vir my regtig verskriklik swaar, en ek het aanhou bid en gebid, daar gebeur daar niks nie, die infeksietelling, bly die selle, en op 'n stadium, so na 2 weke, toe begin ek gesond word. Toe het ek gesien wat die krag van gebed is, en om te glo. En as jy regtig bid, en jy glo, wat die Here vir jou kan beteken. Geloof, die maklikste definisie van geloof is, jy moet die Here ten volle vertrou. Dit is die maklikste woord om geloof te beskryf. En het was vir my moeilik gewees. Ek het nie geweet, hoe gaan ek hierdie kwestie van die amputasie, hoe hanteer mens dit nie? Baie keer in die straat, dan loop jy, dan sien jy so 'n ou met 'n kunsarm of 'n kunsbeen, dan dink jy, Jesus, hoe lewe hierdie ou, hoe kry hy dit reg? En ek het nou, ek het beleef, ek het gesien dat dit is die Here wat jou help. Niks klein sal het sy eie uit nooit, daarmee kon, ek sal het nie oorgekom het nie. En die Here het my definitief gehelp, dit is al hoe ek daardeur is. Jy moet onthou, die Here vry waar ons nie teen afvoete, of 'n kind wat kanker kry, of 'n ma en pa wat jy verloor, of 'n finansiële ramp nie. As jy gebore word, dan kry jy nie 'n waarborg by die Here, laat jou lewe gaan plain sailing wees. Daar gebeur goed in jou lewe, en jy moet daarmee koop. En toe het ek gesien, dit is wat my oorgekom het. En ek wil vir die Here dankie sê, dat hy my gehelp het, en dat hy my kon geleer het, dat mens deur geloof baie, baie reg kon kry. En ek het net, terwyl ek daar, ek het nie ander baie boeke gehad om te lees nie, so ek het maar die Bybel baie meer gelees, as ek het normaalweg lees, en ek sta nie hier in sy engeltjie vandag nie, ek is 'n sondaar, ek het goed gedoen al in my lewe, waarvoor ek glad nie trots is nie, maar die Here het my gehelp, en as
net twee stukjes uit die Bijbel uit, wat ik net vir julle wil lees. Ek het dit neergeskryf. Staan makkelijker in die hof as wat ek hier so staan. Weet nie daar wie dit altyd reg kry nie, is nie makkelijk hier nie. Die eerste een het 2 Samuel 22 vers 7. In my nood roep ek na die Here. Ja, ek roep om hulp na my God. In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp. En hy luister na my. En dan die laaste enetjie is Hebreërs 13 vers 5 en 6. God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper, ek ken geen vrees nie. Wat kan een mens aan my doen? So as julle ooit so iets oorkom, of enig iets oorkom, wat soos een berg voor julle staan, en julle weet nie hoe, wat moet ek nou doen nie? En vat die Here se hand, en loop saam met hom stap vir stap, en tree vir tree, en julle sal bo uitkom. Dankie dat julle na my geluister het volgende, dankie. Baie dankie Nick, waardeer regtig dat jy kom gesels het. Ek en Nick het ook so pad gestap ook met sy siekte, en ja, dit is dan sleg as jy in die hospitaal en jy kan nie besoeke kry nie, nee, dit is, ek doen, allemaal het dit ervaar op een manier met mense, en dit was regtig baie sleg gewees. En Nick, dankie vir jou deel, vir jou geloof ook, en ons waardeer het regtig baie. En ek was maar vanmorgen sê, julle moet ook altyd weet, wanneer julle siek is en ek besoek julle en julle getuienis, dit beteken ook vir my altyd iets, of julle moed wat julle hou, beteken vir my ook iets. So dankie ook, julle het 'n stille invloed op my lewe, en my ons gesinse lewe, so dankie daarvoor, Nick hoor. Ek was op sy tyd 'n vleuel vir Shimla's gewees, en is net so een of twee ouens wat om daar die span het gehou om Springbok te word. Ach Nick, ons is ook lief vir julle as gesin, en seën, dankie hoor. Kom ons sing sittende, lied 355 vers 1 en 2. Al was ek nie daar nie, ek weet het is wat, die krip en Maria met die kinkie by haar. Dis of ek die engel, die boodskap oorbring, van Jesus' vrede, van haar harte laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet het is so, die herders en wijses, het het eerste gegloed. En dier al die jare, bou Jesus sy kerk, die geest en die woord kom, geloof in ons werk. Here, ons wil oor u getuig, ons wil oor die grootheid getuig. Ja, Here, ons wil praat en getuig en vir mense vertel dat u gebore is, Jesus Christus, ons verlosser. Ja, Here, ons wil ook vanmorgen al die lof en eer en dank net aan u bring, tot in alle ewigheid. Amen. Die Here kom groet elkeen van julle, deur sy woord en deur sy gees, en die Here kom groet jou met vrede vir jou, genade vir jou, en liefde in oorvloed vir elkeen van julle. Ja, dit kom van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees, wat sommer nou in jou hart dit ook bevestig, deur in jou hart en in jou gees ook te werk.
Kom ons sing een mooi lied, 353 vers 1 en 2, dan bly ons staan vir die geloofsbelydenis. Die Heiland is geboren, so silver reeds voorspel, dat in die stad van David word hy Immanuel. Met blye hemelkoorde vir ons gekend en sing. Ons Heiland is geboren, dis hy wat redding bring. Die lig kom na die wereld, in Jesus Christus Heer. Uit liefde van die mensdom, dan hy as dienstig neer. So lief het God die wereld, hy geef vir ons sy sin. So word hy ons verlossen, ons middelaar in steen. Kom ons sê ook hardop waarin jy glo vanmôre, wat leef in jou hart, wat dra jou, wat is jou anker. Kom ons sê dit hardop vanmôre vir mekaar. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit in die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige, Algemene, Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Baie dankie, kan wees sit. Kom ons bid net saam, sluit die oë en fokus ook op dit wat ons wil bid en vir die Here wil vra. Kom ons bid dan net saam. Ons Vader wat in die hemel woon, Here, baie, baie dankie dat ons in U teenwoordigheid nou mag wees. Dankie dat ons tot U mag bid. Dankie dat U omgee, Here, is 'n omgee Vader is. Ja, Here, wat elkeen raak sien. U sien elkeen hier in die kerkgebou, ook vir hulle wat inluister. Alle lof en eer en dank kom U toe, tot in alle ewigheid. Here, dankie dat ons kan lees in die skrif van Jesus Christus, U wat vir ons gebore is. Ja, Here, help ons ook nou in hierdie erediens om te fokus op U. Ja, Here, ons gee U al die lof, al die eer, al die dank, tot in alle ewigheid. En ons bid dit ook in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Ons die woord van die Here kom spreek tot ons uit Lukas 2, daarvan af vers 8 af. Lukas 2, daarvan af vers 8, die skaapwagters en die engele. Die skaapwagters en die engele, vers 8, julle ken dit ook baie goed. Lukas 2 vanaf vers 8. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid, die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken,
Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het." Nadat die engel van hulle op weggegaan het na die hemel toe, sê die skaafwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie en hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonder oor wat die skaafwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaafwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Ons gaan 'n bietjie fokus daar op vers 17 en vers 18. Vers 17 en 18, toe hulle ons sien, het hulle vertel oor wat hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Die skaapwagters vertel, die skaapwagters deel iets. Kom ons lees dit ook net weer saam. Toe hulle ons sien, het hulle vertel. Vers 17, vers 18 aan die einde, hulle was verwonderd oor wat die skaapwagters vertel het, getuienisse wat daai skaapwagters gelewer het. As ek en jy kon vrede kon vra vir 'n groot kersgeskenk, wat sou dit gewees het? Wat sal dit wees? Wat sou jy vir die Here wil vra? Wat 'n kersgeskenk wil ek en jy hê? Ons weet mos die kinders maak mos maar kerslysies of kersgeskenke wat hulle graag wil hê, maar wat wil ek en jy hê? En as jy so 'n bietjie dink nou aan iets wat nou nie jou lewe lekkerder maak of beter maak nie, dink so 'n bietjie 'n trappie hoër en 'n bietjie verder. Wat sal ons graag van die Here wil vra? Wat 'n kersgeskenk sal ons graag wil hê? Ek dink as ek nou maar vir myself moet dink wat 'n kersgeskenk sal ek van die Here wil vra, dan is dit dat die hele wêreld in Jesus sal glo. En dat die Here wêreld Jesus in hulle harte sal hê, maar dit ook sal uitleef. Dink julle hoe anders sal die wêreld wees? Ek dink dit is ook wat julle graag wil sal wil vra van die Here. Elkeen die Here ken, elkeen 'n passie vir die Here sal hê, elkeen dit sal uitleef, dit sal deel. Ek wil sommer vanmôre vra julle hoe die herders het vertel, vers 17 en 18, daai twee woorde, hulle het vertel. Deel ek en jy nog Jesus Christus met ander mense? Deel ons nog die Here met ander mense? Kan jy dink as elke mens sou glo? Kan jy dink as elke mens opgewonde sal wees oor die Here? Kan jy dink as elke mens Jesus se liefde sal uitleef? Geen misdaad, geen geweld. Die samelewing sou baie anders gelyk het. Mense sou dalk meer die samelewing gebou het. Ja, ons is opgewonde oor kersgeskenke. Julle onthou die kleintjies wat hulle daar by die kersboom kom sit, dan is hulle opgewonde, hulle is bly. Maak daai persente oop en wys en speel daarmee. Ek en jy was dieselfde, ons was ook kinders op 'n stadium. Ons was ook bly oor daai kersgeskenke, eenvoudige goed wat ons ook gekry het. Is ek en jy nog opgewonde oor Jesus Christus, die grootste kersgeskenk van alles? Is ek en jy nog opgewonde daaroor? Is ons nog bly daaroor? Deel ons dit nog met ander mense. Deel ons dit met ander mense. Vertel ons van mense van Jesus Christus. Nou vanmôre het ons van Nick gehoor getuig oor sy eie lewe, grootheid wat die Here hom mee gehelp het ten spyte van. Hy wil daaroor praat, hy wil daaroor getuig. Dankie weer Nick daarvoor. Die herders vertel twee verse. Dit word vir ons opgeskryf so mooi. Hulle vertel wat het gebeur. Hulle vertel van die grootheid. Hierdie engele wat aan hulle verskyn. Hulle kan net nie stil bly daaroor nie. En dis die groot opdrag wat die Here vir my en jou eintlik gee. Hoekom kom jy kerk toe? Hoekom kom sit jy? Hoekom luister jy in? Ja, ons wil vol wees van die Here en ons wil groei in ons geloof en ons wil beter mense wees en ons wil probeer om dit te deel. Maar die groot opdrag is Handelinge 1 vers 8 en dan omspan dit sommer die hele Bybel. Julle moet my getuies wees. En nie ek en jy het ons eie krag uit nie. Die Heilige Gees sal jou help.
Hij sal jou krag gee. Hy het vir Nick gehelp om mooi te getuig hier. Hy sal ons help om oral op ons maniere die Here te deel. Hoor julle wat die Here van ons vra? Ons kerk toe kom met 'n doel. Jy moet gaan deel. Ek wil vanmôre sma vir jou vra, sma 'n reguit vraag vra. Die pelle waarmee jy braai en die pelle waarmee ons kuier. Vind nou mooi, die vriende is ook 'n mooi woord om seker te gebruik. Daai pelle wat saam met jou braai en kuier, daar sal julle gaan drink saam koffie partymaal. Glo daai pel van jou in Jesus Christus. Glo hulle. Ek weet mense is soms bang om dit te deel, want net nou verloor ek die vriendskap, is daar 'n bietjie ongemaklik om oor Jesus te praat. Net nou sal my pelle of wat ook al dink, "Sjoe, hierdie Dominee Dawie, hy loop ook oral met die Bybel rond." Jou pelle glo hulle in Jesus Christus. Jou pelle sal weer koffie drink en braai en kuier, gaan hulle nog kerk toe. Gaan hulle kerk toe. Julle is die getuies. Ek try my bes, volgende jaar gaan ek sien ek uit om weer by julle huisbesoeke te doen. Maar julle is die mense wat moet gaan praat, moet julle pelle wanneer julle braai en koffie drink. Daar by jou werksplek moet jy dit gaan doen. Ek het een keer in vrede, dink ek het al met julle dit gedeel, het ek iemand gaan besoek in die kroeg, want ek kan hom nêrens anders in die hande kry nie. By die huis, as ek 'n afspraak maak met sy huis, dan jink hy my so bietjie en toe besluit ek gaan hom sommer in die kroeg haal by vrede besoek. En ek het toe daar ingestap, so bietjie onverwags, en was dit nou 'n gesig om te sien. Die mense was verbaas, dat Dominee Dawie daar instap. Die persoon agter die kroeg, ek onthou toe ek instap, het plat geval op die vloer. Agterna toe sê hy, "Maar jy kan maar weer opstaan, dis nou nie, dis net Dominee Dawie wat instap, jy kan rustig wees." En toe gesels ek bietjie met die mense daar in die kroeg, bietjie met hulle, met Jesus gedeel. Ek en jy moet Jesus se hande en voete wees, ons moet praat oor die Here. Praat jy met jou pelle oor kerk toe gaan. Of vir my is daai onderwerp. Ek tel dit so baie keer op dat Afrikaanse mense, ons mense, soms nie meer kerk toe gaan nie. Ons mense nie soms meer Bybel lees nie. Nou die kindertjies sê, waar ook al sê, "Papa en mama is te besig, Sondag moet ons huis skoon maak, dis 'n besige week, papa en mama is moeg, kan nie Bybel lees, kan nie kerk toe gaan nie." Dominee Loot het so mooi dagstukkie gehad het dat COVID is net in die kerk en nie by Checkers nie, nie by Pick n Pay nie. Net hier. Is dit reg? Is dit reg as ons so dink? Ek dink nie dis reg nie. Ek stem met ons saam. Ek het daai boodskap hier gedeel met 'n klomp mense. As die Here 'n passie in jou lewe is, dan sal jy maar kerk toe kom. Ek verstaan heeltemal die inperkings en ek verstaan al daai goed. Maar soms dink ek ons dink gou verskonings uit. Lekker om in jou bed te lê, luister die voice note of jy skakel in en dan skakel jy sommer af en gaan maak gou koffie. Ek vra sommer net weer, deel Jesus met jou pelle, daar waar jy is. Deel dit. Het een van jou pelle nie dalk afgedwaal geraak nie? Een van jou kinders, glo hulle nog? Wanneer laas het jy saam met jou kind gebid? Bid jy nog saam met iemand, as jy hulle braai, eet daar by watter plekke, sê jy, kom ons bid gou saam. Kom ons bid. Kom ons deel Jesus op daai manier. As jy by 'n restaurant sit en jy vat hande en jy bid, sien ander mense, jy is 'n getuienis. Die herders getuig. Herders was sommer net gewone mense. Ek lees partymal dat herders was 'n bietjie uitgeworpene mense gewees. Hulle moes daar een kant wees en dan kom die Here na hulle toe eerste. En die Here deel met hulle eerste hierdie mooi boodskap van Jesus se geboorte. Na hulle toe, bietjie een kant mense, verwerpte mense en hulle verander en hulle gaan en hulle gaan getuig en hulle praat. Die Here verander hulle. Die 53 vertaling sê so mooi, die herders het gesê, ons moet dadelik gaan getuig oor die Here Jesus. Hulle het gesê, kom, hulle het vir mekaar aangespoor gesê, kom, laat ons gaan praat.
Die een vertaling sê so mooi, kom wag ons nog, kom ons gaan dadelijk, kom ons gaan vertel vir die mense. Dan die mense se monde hang oop, herders wat kom praat oor Jesus, is dit moontlik? Is dit moontlik dat herders dit kom deel? Daai mense wat een kant is, wat nooit in die straat rondloop nie, hulle vertel en die mense sê, wow, wat gaan hier aan? Hulle vertel van Jesus. Ek is so bal, ons is 007 Christene. En dan nog die flieks van die ouders, al een beetje lang terug, nee. 007 is een agent wat ondergronds werk. Niemand moet weet wat hy doen nie, niemand moet weet waar hy betrokken is nie. Ek is so bang, ons as Christen is werk so'n bietjie ondergronds. Niemand moet, jy praat nie van die Here nie, jy getuig nie van hom nie. So geheime agent vir die Here, ek weet nie of het reg is nie. Ons sal meer en meer so'n bietjie moet uitkom oor jou geloof, bietjie meer moet praat, en het begin nie by, ek wil nie vanmorgen, jy moet jou goed verkoop in China toe gaan nie, niemand verwacht het van jou nie. Ek dink die Here verwacht van jou vanmorgen, om wanneer jy jou volgende koffie afspraak, het vir iemand te vraag, hoe ervaar jy die eredienste wat oop is? Waar skakel jy in? Is jy in die kerke oop? Gaan jy in die kerk toe? Ek het nou die dag, ek het nou nie op my manuskrip nie, na begrafenis sommer net, ook vir iemand net gevra, en ek weet die mense kom nie meer kerk toe nie, hulle afgelope tyd kom hulle nie kerk toe nie, en hulle is nie in ons gemeente nie, sommer net vir hulle gevra, waar skakel jy in? Is jylle kerk al oop, toe noem hulle die kerk waar hulle inskakel, toe vraag ek, hoe lyk die eredienst is, is daar redelijk mense, toe kon ek achterkom, hulle kan nie vir my antwoord gee daar oor nie. Ons, jylle en ons moet mense aanmoedig kerk toe te kom, Bybel te lees, dis een oogwink, dan is jou kinders groot in die huis uit, een oogwink. En dan moet jy nog steeds onder jou kinders, kleinkinders, Jesus verkondig, praat, sê, opa, bid vir julle. Wat is die verskil tussen jou en my en een wereldse mens? Gaan dink gaan so'n bietjie, as jy die week gaan werk, lewe, as jy braai, wat is die verskil tussen jou wat by die braaivleis stuur en iemand anders? Wat is die verskil tussen jou taalgebruik en iemand anders en wat nie glo nie? Wat is die verskil daar oor? Ek glo in Jesus, maar my taalgebruik verander nooit. Ga maar aan. Het nou die dag, een jaar terug vir iemand, wat is in een reis staan, die ou vloek vreselik, sê vir hom, sjoe jong, weet nie of mens so moet vloek nie, ook maar teruggestaan, net nou krijg ek een houwe van die kant af. Toe sê, jong, dit is maar ons leven maar so, dit is maar hoe ek maar praat, ek vloek met die F en D en B woorde, is maar deel van my leven. As Jesus deel van jou leven is, dan hou jy op vloek. En dan kom jy kerk toe, en dan bring jy jou kant vir jy, en dan praat jy met mense, want morgen oormorgen sak jou kus af, en oormorgen dan druk ons jou in een nissie in, en vir my. En dan vraag die Jesus vir jou, het jy ooit met iemand gepraat oor Jesus? Het jy ooit vertel? Nee, Heere, ek is bietjie bang, my pelle gaan, dink ek is kenheilig. Wil nie die pel verloor, en wil ook nie die ene verloor, want, wie is ek nou, ek het ook baie sondes, dis nonsens, want dan, jy praat bietjie oor die Here, en jy verkondig, en jy deel dit, en mense moet kan sien, die verskil in my leven, en een wereldse mens, daar is een verskil, of sien hulle nooit die verskil nie, hulle moet diep gaan kyk, onder die 007 agent Christen, waar is die verskil, waar is die verskil, as jy een voorskrif by een dokter krij, dan ga jy dadelijk apteek toe, jy gaan voer die opdracht uit, en jy krij die medikasie, as die Here vir ons sê, deel Jesus, dan sê ons, wow, ek weet nie, Here, dit is een groot opdracht, terwyl jy met Christene braai, met Christene kuier, is ek en jy nog steeds soms bietjie bang daarvoor, ons moet nie, moet praat daarover, ons kan op ons manier dit regtig doen, die herders, wat kon die herders gedoen het? Hulle kon hierdie wauw ervaring gehad het, en hulle kon vir mekaar gesê het, ja, dit was fantastisch geweest, dit is ongelooflik wat ons hier gesien het, het julle gesien, en dan kon hulle daar vir mekaar gesê het, ek dink nie ons moet door toe gaan en vertel van Jesus' geboorte nie, want wie gaan na die skape kyk?
Wie gaan omgeven voor die skape? Wie gaan naar hulle omsien? Ek dink ons verantwoordelikhede lê nou by die skape wat ons moet oppas. Dis dierskape, hulle gaan gesteel word. Kom ons los dit. Ons gaan nie nou vir Jesus vertel vir die mense nie. Ons gaan dit nie doen nie. Ons verantwoordelik. Jesus sal verstaan. God sal verstaan ons moet ons skapies oppas en ons moet ons verantwoordelikhede nakom en ons kan nie nou dorp toe gaan nie. Hulle sê nee. Dit is so ongelooflik. Die Here verander my hart so. Hulle los daai skape net daar nie. Wie wat die Here sal ook daarna kyk. En as jou pelle vir jou kwaad is, as jy Jesus deel, sal die Here vir jou ander pelle gee. Die herder sê, kom ons gaan, kom ons los die skape, vertrou die Here ook daarmee, kom ons gaan vertel, en is opgeskryf vir ewig in die evangelies. Daai herders, daai mense het opgestaan, en hulle het gaan vertel, en die mense sê, wow man, dis wonderlik, en hier staan dit vandag, en jy kan dit lees, toe hulle omsien, het hulle vertel, oor wat die kind, wat van die kind van hulle gesê is, allemaal was verwonderd, oor wat die skaapwagters vertel het, Ek het nou nie, hier is een traktaakje, ek wil gaan gehoor, het julle allemaal so, en ek hou gauw bykie op, kry bykie daar in jou bank. As jy ene keer het, as jy nie ene het nie, bel my, ek sal daar by jou huis kom afgee, ons dink hoe jy voor is ook nog. Dit is een baie mooi traktaakje, kry my ook in Afrikaans, ek sal bykie voor en toe weef, bestel, drie set bestel, The Way to God. Dit is een baie eenvoudige traktaatje waar die Here my en jou sma uitdaag vandag om te sê, gaan deel dit met iemand as jy uitry. Gaan deel dit met iemand in die week, en moet hom asseblief nie in die asblik gooi nie, moet hom asseblief laat onder jou kaarse sitplek inglij nie, of dat jy oor een maand jou kaars skoon maak en daar lê, dan praat die Here nog met jou, die Here wil hê, jy moet dit gaan deel met iemand, gaan deel dit met iemand, maar gaan bid voor jy nou hier uitry en gaan vraag, Here, vir wie moet ek het gee? Vir wie moet ek hierdie traktaatje gee? Enige iemand wat op jou pad kom, die meeste mense verstaan Afrikaans, dink as jy by een kidskostplek, drive-through plekke, gee dit daak vir die een wat jou help. En as jy behoefte het dan nog, dan bestel ons nog, en ek wil volgende jaar bietjie een pin daarvan maak, dat ons as gemeente hierdie goed begin uitdeel, ek sal poog om dit by die skole uit te deel, maar ons moet ook getuies wees, jy kom kerk doen, dat jy is te gaan deel met ander mense, The Way to God, gaan lees dit bietjie deur, dit kan daar een verskil maak in iemand se hart, kan daar een verskil maak, om net vir iemand te sê, gaan lees dit, en wanneer jy dit klaar gegee het, gaan bid jy vir die persoon, gaan bid jy vir die persoon, ons is, die Here gee ons asings, sodat ons getuig, sodat ons vir ander kan sê, wie is Jesus. Die herders is nie meer bang nie, hulle deel die groot geskenk, Kersfees is meer as net eet en drink. En julle weet ons nou, as julle vir my iets gee daar by huis besoek, dan eet ek altyd. En ek eet te veel en my belt raak al hoe kleiner of te groot. Kersfees kan ons eet en drink en ons kan keier saam in die familie, dis goed, ons moet daar feeste vier. Maar het gaan oor baie meer, nee. Het gaan oor die verkondiging van Jesus, het gaan oor Jesus Christus self. En daai dag moet julle Bybels oopmaak, daai dag moet julle Jesus deel met mekaar, en moet pelle deel waar jy ook al gaan wees, sê, dit gaan oor Jesus Christus, glo jy, is jou saak reg, meneere? Ja, herders, stop hulle lewe en getuig daar oor, en ek en jy kan dit ook doen, en ons moet dit ook doen. Ek sluit af, vat hierdie traktaatje, gaan bid eerst daar oor, en vraag, vat hom daar eerst huis toe as jy wil, gaan sê, Here, vir wie moet ek dit deel? Met wie moet ek dit deel? En dan gaan deel jy dit. En as jy mense om jou het, wat jy meer nodig het, bel my, bestel ons nog volgende jaar, kry nog, deel dit uit, ons maak het een projektaak van ons gemeente, om hierdie goed uit te deel. The Way to God, en weet julle wat die Heilige Geest praat met mense, as jy jou woord oopmaak, die Bybel oopmaak, praat die Here met jou deur sy Gees, en sy Gees gaan jou wakker maak vir die evangelie, en ook met die selle met die traktaatje. Kom ons gaan wees herders, kom ons gaan vertel vir mense van Jesus. Amen. Kom ons bid saam.
Here, baie, baie dankie vir die woord. Maar Here, die woord geef ons opdragte. Wat ons moet gaan uitvoer. Here, soms is ons so bang om te getuig en soms dalk nie lus nie. Soms bang vir die pelle se reaksie. Maar Here, U sê, ons moet dit nie deur ons eie doen nie, maar deur U Heilige Gees het ons sal krag gee. Help ons, Here, om dit ook te kan doen. Bid vir die gemeente, bid vir hierdie kersttyd, dat ons harte vol van U sal wees, en help elkeen hier om hierdie traktaatjie daar by die huise, wat iemand dalk nie traktaatjie het nie, te kom aanklop, een te kry, een WhatsApp te stuur. Maar Here, ons moet U verkondig oor die hele wêreld. Ons aanbid en loof en prys, Here, dankie dat ek kan glo, dankie dat die mense wat in die kerk is kan glo, maar Here, ons moet dit gaan deel. In Jesus Christus bid ons dit. Amen. Kom ons sluit af met daai mooi lied,